Wat is die beste veldterreinband? Om daardie vraag te beantwoord, het die wegreisspan 15 soorte veldterreinbande by mekaar gemaak en die renjaer Geniel de Villiers gevra om toetswerk te doen. Die uiteinde was die grootste toets van hierdie aard nog in Suid-Afrika. Vanweer die onstabiele samenstelling van grond, sand en klip is die grootste dilemma met veldrytoetse meet en herhaalbaarheid. Daar is geen voorgeskrewe prosedures vir veldrytoetse in die regte wêreld nie en dit het baie kopkrap gekos om met meetbare toetse voor een dag te kom. Hallo, ek is Geniel de Villiers. Ek help net die ouens met hulle bande toetse vandag. Jy weet, obviously is dit belangrik om so constant as moontlik te wees. Dit is nie altyd maklik nie, maar ons gaan ons best probeer vandag. Die remtoets, gedoen volgens internationale ISO-standaarde, meet remverrigting teen 100 tot 0 km per uur op teer. Die druk vir alle bande was 2 bar. Vir hierdie toets is die 2 bar druk behou en die toets is teen 'n snelheid van 80 km per uur die wettige grondpad snelwerk in Suid-Afrika uitgevoer. Vir die toets van die bande se traksie in sand is 'n Jergens XT41 veldwa van 600 kg met 100 kg gewig agter die Hilux gehak. Daarna moes dit met 1x2 bar banddruk en een kort aandeel deur een voorbereide sandbaan teen een helling van 10 graden uitgeskep. Die bande se klimvermoë teen een steil helling is getoets teen 1x2 bar. Die laaste toets is vir die bande se sywandkonstruksie, omdat sommige bande van die velling afklim as die banddruk laag is. Deur die toets Hilux met 'n stewige tou skeef te trek terwyl sy wiele tol, is stremming op die bande se sywande geplaas en die banddruk is dan van 'n aanvanklike 1.2 bar met elke opvolgende toets tot 0.8 bar verlaag.